Vergifnis deur Carlton de Villiers. Amalia se gedagtes loop ver baie terug na die dag toe sy die enigste kind geword het. Sy sit onder die groot wilgerboom wat langarm sy wiegende takke in die wind laat speel. Die harde houtbankie waarop sy sit is haar gereelde ontvlugting. Sy kom hierheen wanneer gister se herinnerings haar uit die huis kom jaag. Sy onthou die pyn wat 'n mens versmoor en jou keel toedruk. Die begeerte om te hardloop en nooit weer terug te kyk nie. Sy glimlag effens toe sy na die klompie kinders kyk wat op die loovergroen grasperk van die parkie bal skop. Hoe eenvoudig is die lewe nie wanneer 'n mens 7 jaar oud is nie. Sy word bewus van die ou man wat langs haar op die bankie sit en skyfies eet. Hulle kyk stil weg na mekaar. Sy sien die verhale van swaar kry op sy gesig afgeets en vir 'n oomblik hou hy haar oog gevange. Met krom vereeld vingers hou hy die pak skyfies woordeloos na haar uit. Sy neem 'n paar en kou stadig daaraan. Hy eet ongestoord, verder sonder om 'n woord te sê. Die goudgeel vinke wedywer raserig oor 'n stukkie brood hier voor haar voete. Vandag is dit presies 25 jaar na daardie donker dinsdagmiddag. Haar bors trek toe toe sy aan die wit kruit buitelyne op die grond dink. 'N kleintjie en 'n groote. Sy dink terug aan die man wat haar pa was, hoe hulle sy hier meer moes probeer sy sprong. Haar ma wat altyd moes smeek, hy moet haar en Anke tog net uitlos. Vat my, los hulle asseblief net, hoor sy steeds die gesmeek wat op dowe ore geval het, wanneer die lang nek van die bottel haar pa se verstand kom toedraai het. Wanneer sy en Anke met kneusplekke by die skool opgedaag het, het niemand iets gesê nie. Wie sou dit waag om teenoor Rudy Pieterse 'n woord te rep? Almal was bang vir die groot man met die wrede oë. Trane stroom oor haar wang. Die ou man langs haar sit steeds rustig, geensins deur haar soutwater geween geraak of geïntimideer nie. Sy onthou die gevoel van vryheid elke keer wanneer sy by die spoorweghuisie aan die verkeerde kant van die spoor uitgestap het. Sy het gedroom hoe sy eendag uit Jagersfontein sal wegstap en nooit weer sal terugkyk nie. Haar pa nooit weer sal sien nie. Sy het hom gehaat. Sy voel weer die wrevel in haar opstoot. Sy sluk, haal diep asem en fokus daarop om te ontspan. Sy het in die loop van die jare geleer om te laat gaan, maar so af en toe oorweldig die verwyte haar net weer. Sy sidder en trek haar sjerpie hoër teen haar nek op. Sy loer vlugtig na die man langs haar. Hy het 'n kort mou streepies hemp aan en sy hoed is laag oor sy oë getrek. Hy kou steeds rustig aan sy pakkie skyfies. Hy is oud. Sy gesig duidelik deur die storms van die lewe verwaai. Sou hy ook sit en nog gister verlang? Het hy enige verwyte oor sy lewe en dinge wat hy anders sou gedoen het? Hoe graag sou sy nie eerder langs Anke wou sit nie. Hulle sou gelag en gesels en elke faset van haar lewe met mekaar uitgeruil het. Haar suster sou gretig in haar vreugde gedeel het toe sy graad vang. Amalia sug. As 'n tweeling gebore en as 'n enigste kind graad gevang. Sy weet Anke skep nou asem oor die wolke. Sy behoort getroos te wees Anke is hierdie wêreld se pyn gespaar. Haar sussie het altyd baie swaarder as sy gekry. Die baadjie van mishandeling het Anke oor haar skouers gegooi en nooit weer uitgetrek nie. Amalia kon dit afskud en by die huis los. Sy het oor die dinsdag uitgeglip na Werner toe. Hy was haar ontvlugting, haar wegkruip van die lewe en haar beste vriend. Hy was al wat in haar lewe sin gemaak het. Kalverliefde wat vroeg reeds vir altyd liefde geword het. Wanneer sy sleepvoet na die spoorweghuisie moes terugloop, het sy die magteloosheid in sy oë gesien. Tot daardie dinsdagmiddag, voor sy mooi tot verhaal kon kom, dra hulle Anke en ma langbome toe. Een groot kus en een kleintjie. 'N miljoen jaar kom sit in haar lyf elke keer wanneer sy terugdink aan die leeg graf waar die kiste stadig afsak. Sy is nie seker hoe sy dit daai dag gemaak het nie. Sy onthou net Werner se hand in die holte van haar rug wat haar reg opgehou het. Sy was altyd die sterk een, die enigste een wat teen pa kon opstaan, hom net 'n sekonde laat huiwer het. Telkens het sy pimpel en pers daar uitgestap as gevolg daarvan.
Dan het sy by Werner haar wonde gaan lek. Hy het keer op keer met 'n ysbak en koue lappie haar blaukolle beter gemaak. Hy het haar weggesteek. As sy maar net daar was, nie so gereeld na Werner se huis gevlug het nie. Anke en haar ma was soos een siel, dieselfde sagte geaardheid en dieselfde uitkyk op die lewe. Hulle het alles saam gedoen, ook saam op die bed gelê en huil wanneer pa eindelik op die ruskamer se bank sy roes lê en afslaap. Sy was anders. Iemand wat dinge nie net gelate aanvaar het nie. Met nabetragting besef sy, sy het eindelik alles met haar teenstand vererger. Twee jong mense stap hand aan hand voor hulle in die paadjie verby. Die meisie met haar ontwerpersklere en 'n uitgelate heup swaai. Blink vere, 'n bewys hulle is deel van die generasie wat nog niks in die lewe moes opoffer nie. Sy beny hulle hul sorgelose jeug. Haar eie jeug is gekenmerk deur lang ure se gespook om die pot aan die kook te hou. Sy moes na daardie dinsdagmiddag op 16 broodwinner wees. Nie een dag was so sorgeloos soos hulle sin nie. Sy het bedag skool gegaan en smiddag in die kafee gewerk en saans tot laat nag by kerslig sitting leer, vasbeslote om te presteer. Dit sou haar kaartjie na vryheid wees, 'n manier om van hierdie haatlike plek af weg te kom. Slaap was 'n luukse en elke sent is 10 keer omgedraai. Haar hande was skurf gewerk. Sy sien weer die witkruid buitelyne op die grond voor haar. Sy onthou hoe sy op die buitelyne lê en huil het, tot 'n polisieman haar opgetel het en in die hande grys kombers toegedraai het. Haar pa het eenkant in 'n patetiese bondel gelê, besope en met sy oë pleitend op haar gerig, tot hulle hom weggeneem het. Sy onthou, sy het gewonder hoekom hulle so gelukkig was om te kon sterf en sy nie. Sy wou saamgaan, sy wou nie alleen agterbly nie. Vandag, presies 25 jaar later, het sy haar pa vergewe, al kom klim die bitterheid soms nog op haar rug. Vergifnis maak 'n mens vry. Dit verander nie die verlede nie, maar verhef die toekoms. Vergifnis is nie iets wat jy vir iemand anders doen nie. Jy doen dit vir jouself, sodat jy kan genees en vorentoe kan beweeg. Dit bring bevryding. Dit het sy geleer. Sy sien voor haar geestesoog die gefrommelde motorwrak op daardie donker dinsdagmiddag. Die flitsende ligte en die loeiende sirenes. En weer die kruit buitelyne wat elke nag wanneer sy haar oë toemaak nog by haar spook. Sy ruik nog die brandstof en die reuk van verfrommelde mense lywe, Anke en ma se lywe. Sy sien die eindlose swart remmerke op die warm grys teer. Sy het daarna elke dag vir haar pa gaan kuier, ure lank sy bed sit en huil. Haar pa het nooit weer gepraat nie, nooit weer geleef nie, ophou loop en ophou hoop. Toe die dag ontslaan word, het sy besef dat daar nie meer tyd vir selfbejammering is nie. Sy het alleen agtergebly met die sielose liggaam van haar pa om te versorg. Die man langs haar maak keel skoon en sy word uit haar droomwêreld wakker geruk. Sy kyk op en sien die son het agter die wolke verdwyn. Kom pa, ons moet nou teruggaan, sê sy en staan op. Sy help hom terug in sy rolstoel en tel sy voete een vir een op die pedale. Hulle stap met die gekraakte sementpaadjie langs na waar die groot huis agter die laning wit stinkhoutbome lê. Werner en die kinders wag seker al vir hulle. Die letsels van haar lewe is op haar lyf sigbaar, maar toe sy by die tuinnetjie instap en haar kinders in die blou swembad voor haar imposante woning hoor lag en speel, besef sy dankbaarheid gee sin aan gister, vrede aan vandag en skep hoop vir môre. Dankbaarheid is die hart se geheue wat jou vandag se seëninge met intensiteit laat ervaar. Sy stoot die groot man in die rolstoel met die netjies se lykklippaadjie langs tussen die kleurryke beddings kan hanteer. Haar gemoed raak weer lig en sy asem die geur van 'n skoon gewaste siel in. Sy kyk af na haar pa in die rolstoel en weet ten spyte van die grond baie van pyn en swaar kry, kruip bloed tog waar dit nie kan loop nie.